Goeiemôre. Ek wil gou-gou nog 'n bietjie inligting gee in verband met die oproep wat jy kan maak na die USCIS kantore in Amerika as jy nou 'n denial letter gekry het of 'n ineligibility letter gekry het. Nou party mense sê hulle bel daai nommer wat ek voorsien het, maar hy wil nie connect nie. Soos ek voorheen gesê het, is moontlik jou telefoonservice wat dit doen. Want baie mense het dit al reg gekry om deur te kom op daai nommer. So as iets nie wil connect nie, dan moet jy miskien van 'n ander nommer af probeer bel, van 'n ander foon af probeer bel. Maar dit is dan iets met jou aan jou kant verkeerd, want die mense kom deur. Party mense sê hulle hoor die ding sê vir hulle "cannot complete this call". So dis iets op jou foon of op jou lyn wat 'n blok op het. Dan sê hulle ons kom deur, en vra hulle vir 'n reference nommer of 'n receipt nommer en ons het nie, waar kry 'n mens dit? OK. So ek het nou met iemand anders gepraat wat deurgekom het en kon praat en hulle ding uit mekaar uitvind, weet, oplos. En hier's die stappe wat jy moet volg. Jy gaan met 'n robot praat as jy eerste keer die oproep maak. Robot, whatever, AI, 'n ding, is nie 'n mens nie. Dan vra jy vir hulle, "Can I speak to an agent?" Dan gaan hy vir jou sê, "No, jy kan nie." Dan gaan hy vir jou sê, "Choose the following. Choose case status or choose a receipt number." En as jy vir jou vra vir 'n receipt number en sê jy net, "I do not have a receipt number." Dan gaan hy vir jou 'n opsie gee. "Do you want to speak to a representative?" Dan sê jy ja. Dan sal hy jou oorskakel na die representative toe en jy gaan met iemand praat en daai ou gaan jou vra vir jou eie nommer, die eie nommer wat op jou brief is. So as jy nie 'n brief gekry het nie, jy het nie 'n eie nommer nie, moet jy hulle glad nie bel nie, want hulle gaan jou nie kan help nie. So dis nie vir iets anders nie, dis net vir die mense wat die briewe gekry het, waarop jy 'n eie number het wat sê, okay, jy is nou, hier is jou case, jou eie number, dis geniek in jou. En jy kry nou jou brief dat sê jy is ineligible to continue of the process of ineligible for visa op die oomblik. Dan daai eie number, dis die een wat jy vir hulle gee sodra jy met 'n representative praat. Want as jy nog met die computer praat, die computer gaan nie 'n nommer optel nie. Hulle gaan nie weet wat dit is nie. Die computer gaan 'n ticketnommer of 'n receipt nommer soek. En dit sê vir hulle wanneer by daai punt kom, sê, "I do not have a receipt number." En dan gaan hy jou vra, "Kan ek jou connect met 'n live agent?" En dan sê jy net, "Yes, please." En dan praat jy met hulle en gee vir hulle die inligting. So hoop dit help. En onthou, ek het nie direkte toegang tot hierdie, ek kan hulle nie bel nie. So ek kan nie hoor wat sê hulle alles nie. Try maar. Baie mense het al reg gekom. Party mense sukkel nog. So ek hoop julle kom reg. Dankie.